Lied 351, kom verwonder julle mense. Kom verwonder julle mense, kyk hoe God ons kom versoen. Hy vervul ons diepste wense, kyk wat hy vir ons kom doen. Kyk, sy seun word kind verstote, kyk die woord nou sonder woord. Sien die koning sonder glorie, sien die Here sonder mag, sien die een wat lig uit lig is, sien hom eensaam in die nag. Heer, verag deur ons die mens, Heer, verneder deur ons kwaad, lei ons en al ons wens. Gee ons deur u kind wees raad, lig uit lig, verdryf die donker, maak ons deur u kindheid groot, maak ons vry deur u vernedering, maak ons moedig deur u nood. Gee ons blydskap deur u lyding, maak ons lewend deur die dood. O, die upside down van die evangelie. Gee ons blydskap deur die lyding, maak ons lewend deur die dood. Dis net God wat dit kan bewerkstellig. Al was ek nie daar nie, lied 355, ek weet dit is waar, die krib en Maria, met die kindjie by haar, dis of ek die engele die boodskap hoor bring van Jesus se vrede wat harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is so. Die herders en wyses het dit eerste geglo en deur al die jare bou Jesus sy kerk. Die Gees en die woord kom geloof in ons werk. Hy kom vanuit die hemel, vir ons word hy 'n mens, hy kom na ons op aarde, hy ken ons diepste wens, die engele sing vrede, die wyses bring hom eer, met herders in aanbidding, kniel ons ook voor hom neer. Die kindjie is besonder, hy neem ons sondes weg, die kindjie die verlosser, hy maak ons lewe reg. Die engele sing vrede, wyses bring hom eer, met herders in aanbidding, kniel ons ook voor hom neer. Welkom, o stille nag van vrede. Onder die suiderkruis, wyl stemme uit die ou verlede, oor sterre en velde reis. Kersfees kom, gee aan God eer, skenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons gegee, ons grootste Kersgeskenk. Christus kom, gee aan God die eer, skenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Oor skape hou die herders wag, oor skape hou die werders wag, in velde oop en wyd. Toe kom 'n engele in die nag, verskyn in heerlikheid, ten spyte van hulle skrik en vrees, hoor hulle sy helder stem, ek bring vir julle goeie nuus, dis vir God se volk bestem. In Bethlehem lê in 'n krib die goddelike kind, die herders in verwondering het daar die kind gevind, met herders en met engele, bring ons aan God die eer. Hy gee ons sy liefde, sy geliefde seun, laat hy daal, en deur hom laat hy sy vrede neerdaal. In die nag, by hulle weiding, hoor die herders stemme sing, helder klink die goeie tyding, deur 'n engele skare gebring. Juigend sing die hemele kore, Christus is vandag gebore, hastig gaan hulle soek na hom, In 'n krib vind hulle 'n kindjie, hy's in doeke toegedraai, hy is koning, hierdie kind, dis 'n wonder wat ontvou, hy's broos maar tog verhewe, bring vir sondaars hoop en lewe. Hulle gaan terug, gaan praat oor hom, hulle gaan terug
en gaan praat oor hom. Met hulle harte vol van vreugde, praat hulle van die Jesuskind, herder vir die mens op aarde, wat verdwaalde soek en vind. Kom, loof die Here, loof die Here, loof die Here God in die hoogste hemele. Kom, loof die Here, loof die Here, loof die Here in die hoogste hemele. Ere in die hoogste hemele. Klink dit nou die wêreld deur. Liefde, vrede, welbehae daal in Jesus tot ons neer. Kom, loof die Here. Kom, loof die Here. Kom, loof die Here in die hoogste hemele. Kom, loof die Here. Loof die Here. Loof die Here in die hoogste hemele. Jesus, ware vredekors, kom vir hom 'n volk verlos. Wêreldwyd, in enkele lande, kom bevryding deur sy hand. In ons nood het hy gedaal, vir ons lewe duur betaal. Vrygemaak deur hom gevind, is ek ook nou 'n koningskind. Almal deur sy koms verlos. Dank en loof die vredevors. Die goeie nuus wat die engele gebring het, is die boodskap wat herders ook wat die herders ook weier laat uitkry. Met herders wil ek ook nou getuig en in dankbaarheid oor ons verlosser bly juig. Immanuel, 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 Immanuel. God kom verlos. Sy Israel kom verlos, sy Israel. Die lied wat al die engele sing, is die boodskap wat vrede op aarde sal bring. Aan God die eer, weer klink daar die lied wat engele juigend vol lof aan hom bied. Immanuel, Immanuel. God kom verlos sy eie Israel. What is true, complete repentance? It's confession. It's conviction. It is sorrow over sin. En hierdie is vir my so kragdadig, en dis hoekom ons baie keer as mense gerepent het, hulle nog teruggaan en weer vergifnis vra vir dieselfde sonde wat hulle opsnek. Acknowledgement, agreeing with God about your sin. Dit is so belangrik dat mens daai punt moet bereik, anders gaan jou repentance nie volledig wees nie. Seeing your sin from his perspective, knowing that he hates it. Dan moet gehoorsaamheid in werking tree, turning away from it. Commit yourself to do that in humility. Repentance, die ware woord is turn. Turn away from. 180 grade omdraai. It's change fruit. Repentance with faith. It's like soos 'n muntstuk, is heads and tails. Jy die muntstuk gee. Die een kan nie sonder die ander nie. Repentance and faith, they are the same coin. You need both. Repentance is much more than saying sorry. No, it's much more dan 'n halfhartige hart. It's wholehearted grieving. Shredding your heart. That is a heart that turns away from sin and stops snacking on sin. And from there on to walk in obedience and return to God and to do His will, not yours. It's real change, not just words. It's to live in the fruit of a transformed life.
Repentance is not punishment, no, it's indescribable pathway, the only way to restoration that births into our salvation. Your appetite for sin dies and ceases when you stop snacking on sin, and your indescribable hunger for God and His words return in your daily life. Moenie toelaat om seker te maak dat jou repentance nie lightheartedly is nie, maar dat jou repentance wholeheartedly is. Want as jou repentance wholeheartedly is, that makes you an overcomer over sin. That is the unbelievability of complete repentance. You do not have to go back and repent over and over again about the same sin. Jy kom nie vry nie. You will not, that doesn't mean you won't be tempted by sin again. But if you do, repent completely, immediately. Amen. Wat 1000 jare terug in die gap gaan staan het. O Morgendaai, vir u beloved nation. Dankie Here. En Here, baie dinge wat ons nou beleef in die wêreld, versinnebeeld wat sy en haar oom jare terug gedoen het, Here. Here, ons wil bid vir daardie leiers, Here. Ons is so vinnig om te oordeel en vooroordeele te hê, en ons wil vir U so dankie sê wat die leier van Amerika en die leier van Israel doen, Here. En Here, ek dink die grootste verantwoordelikheid lê nou by die leier van Israel, Here. En al die verdeeldheid wat daar nou ontstaan oor wat daarvoor geteken moet word, Here, laat dit U wil is wat daar moet gebeur, nie ons wil nie, Here. Gee vir Trump onderskeiding, discernment, gee vir dit vir die leier van Israel ook, Here. En Here, ons wil vir U so dankie sê dat U by so baie in Iran, dat hulle getuig drome, visioene van die man in die wit klere verskyn. Ek dink nie ons besef regtig wat U besig is om te doen, Here, op U God eie manier. En ons gee U om gelooflike erkenklikheid en eer en lofprysing en aanbidding daarvoor. It's your ultimate will that nobody gets lost, and that's why you're postponing your coming. Maar ons moet net onthou, ons keuse om vir U te kies het ook 'n vervaldatum, en dat ons dit nie mis nie. En Here, U het ons geroep om uit te gaan vir verlore siele. En Here, ek het so ervaar, if you want to be blessed, spend more time in the Word and less time in the world. More time to be in the Word and less time to be in the world. Amen. The body of Christ, everyone is bringing something of his spirit man to the altar. The one can bring a sound, releasing a sound. The other one can bring
a word. Other one can bring a word of knowledge. The other one can just read a scripture, be part, and just uplifting others by reading a word or a scripture. But Lord Yeshua, when we hear the sound of a voice that's crying, a voice that's crying in the wilderness, we know every time when we hear the voice crying in the wilderness, you call us to be also John the Baptist in the Spirit, that we can cry out, and even on your own way, on your own manner, cry out for the nation. We need Jesus Christ. South Africa needs Jesus Christ as Lord and Messiah. This nation, Africa, needs you, Lord. We need you. We cannot be without you. So Father, Holy Spirit, come and help me. Sidonda Ribonda. If you just the first run the Holy Spirit to minister unto the Lord, you can just lifting up by raising up your hands. Let your rain fall. You can just stand where you are. Just raise up your hands to heaven. And that's a form of just showing yourself. Give over yourself. I believe the first step of priesthood is surrender. Minister unto the Lord. Show him your gratitude. Show him how much you love him. He called us into priesthood. So every day, every morning, you can just start by lifting up, giving yourself over. When heaven is looking down, they must see the light that is coming out, the fragrance. They must smell the fragrance in a city called Bloemfontein in southern Africa, a judicial capital where men are coming and just giving their lives over to him and say, Lord, it's not about me, it's all about you. Residenda Ribondo. The one is bringing a sound, the other one is bringing a word, and the other one can wave a flag or an instrument. So the Levitical priesthood, when they went into the Holy of Holies, they carry the bells and the pomegranates on their priestly garments. So as they enter into the Holy of Holies, you can hear the sound. So we have to release the sound to be a priest. Priesthood must just release the sound. The other one can pray in tongues. You can pray in the Spirit. You can just sit. You can receive. You can stand. You can wave a flag. But
if you move, you have to be, just if you move your body forwards and backwards, you are waving yourself. You bring a wave offering before the Lord. Sidondo. Let the voice. Sidonda ribanda ribonda ribonda. Rosienda. Thank you, Lord, for strengthening us. Holy Spirit in this place, as we administrate priesthood. Rotarabasienda. Lord Yeshua, as the priests move in the time of King Solomon in the temple, even the fire came down from heaven and consumed the altar. In the supernatural, we have to take legal right authority as priests and say, Lord, we're going to minister unto you. Now, everyone with a sound, an instrument, a voice, and maybe you will just release an inner voice. It comes from inside of your belly. Rosidonda ribonda ribatarasida. Rosidonda ribanda. Holy, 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 holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Rasidanda. Thank you, Lord, that you are moving us in unity. You move us in unity. We want to be unto you. Rabasienda, a kingdom of priests. We step in priesthood. We want to step in priesthood. Thank you, Lord. Holy Spirit, help us, administrate through us. Rosidanda. You even call in doorkeepers, gatekeepers, scribes, writing down, but everyone is busy. Rasienda, just minister unto him. The one is doing the video is surrendering himself by giving over. The other one is writing down. Risienda, ribocho robushi. Other one is standing in the gap. So Lord, now we come in and we want, as we praise your name and lift up and make a sound to you, we come in this morning and we take on the altar, we stand in the gap for this nation of South Africa, Lord. We are in unity and we stand in the gap for the nation. We call in unity, eenheid in die liggaam van Christus. Eenheid in die liggaam van Christus. The ecclesia, the church, the body of Christ must walk in unity. We must halak all in one direction. Lord, we know that even around the throne, there is unity around the throne. There is unity around the throne. We praise your mighty name. We praise your mighty name. There is no disunity around the throne. There is no disunity. They are all moving. The four living creatures, they are moving all in the same direction at the same time. For eons and eons of years, day and night. And all that they do is they cry out, Holy, holy, holy. Holy is the Lord. Holy is the Lord. So Lord, we pray and we come and we repent for years that we have walked in disunity, as we have prayed and repented through the night and said, Vergewe ons vir die oneenigheid in die liggaam van Christus.
En elkeen vir homself en elkeen wil net sy eie ding doen. Hierdie gemeente wil dit en daai gemeente wil daai ding doen. Elkeen vir homself. So ons kom vra vir vergifnis in hierdie stad van Bloemfontein, die geregtelike hoofstad. Kom bring ons onsself en ons staan in as die gemeente, die lid, die liggaam van Christus in hierdie stad vir Suid-Afrika, for Africa. Lord, we stand in and we said, Lord, forgive us for years of disunity, and we call the body of Christ now in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Messiah, Yeshua HaMashiach of Nazareth. We call the body of Christ to come and align ourselves under your throne room in the third heaven. Lord, we pray over this city with this religious spirit, a godsdienstige gees, godsdienstgees, a form of godliness, a form of godliness, but there's no love and unity. So Lord, we pray in this, that we will walk in the perfect love that you called us. And in priesthood, no one can be. The priesthood cannot walk in disunity. You cannot walk in disobedience. You have to be faithful. Priesthood is faithfulness. This is where you build your authority and responsibility. You only build authority in the body of Christ by serving in faithfulness and in unity. Risidot chorobushidandari. Rondari bondari bandari sidanda. Thank you, Chris. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Roturubushidandari. Praise you, praise you, praise your name. Praise your name, praise your name, praise your name. Risienda ribonda ribata. Risidanda ridanda. Weet julle hoe bevoorreg is ons om vanoggend hierdie tyd van die dag net hier te wees. Om net die nuwe dag te aanskou. Die nuwe dag te aanskou. Wat vir ons gegee is. This is a day, and we have to come and celebrate this day. We have to take legal right authority. Jy moet oorwinnaarskap vat in die dag inroep. You have to call in the day. There are people that's now, so Lord, we pray for people even in the hospitals in this city. People that they wish they can be here this morning. That they are lying down there in hospital on oxygen. Some of them in ICU. They would wish they can be here. They can have another time or another opportunity just to serve the Lord. Praise Him, praise Him. Like no other. Yeah, I know you as a father. Over to Him. All my life you have been faithful. All my life you have been faithful. All my life you have been so. There's food on your table. Every breath that I am. I will sing I will of the goodness
your mighty name. Orabatiri Sidenda Ribondo. Roda Ribanda Ridonda. Oh, let's praise Him. Praise, praise, praise Him. Chris, ek wil net ietsie sê. Abutas, Praise Him, praise Him. ek wil net ons harte so bietjie besaai met hierdie gepaste, geesvervulde gesegdes wat die lewe daagliks bereik. Hierdie mooi dinge moet altyd naby wees. Eerste enetjie, vlug na God. En jy het klaar gevlug. Haal die selfsug uit jou gebed en kyk hoeveel gebed bly oor. Dank God ook vir jou gebede wat hy nie verhoor het nie. Hy weet jy sal later weet wat hy jou daardeur gespaar en beskerm het. Hoor nou hier van liefde, iets wat deur gebruik, geslyp en nie geslepe en verslete raak nie, is ware liefde. Liefde sonder hoop, hoor nou, is dikwels die voorloper van wanhoop. Maak jou dus los van die eerste, voor die laaste jou vasvat. Hou jou lewe word verryk deur liefde wat jy gee en die haat wat jy terughou. As die ryk jong man Jesus se raad gevolg het, sou sy droefheid oorbodig gewees het. Hier en in die naarmals. Moenie vir die dood sit en wag nie. Die dood is altyd betyds. Die blinde se troos is God lei. Die dowe sin is God kan hoor, die stomme sin is God verhoor, sonder dat jy hoef te hoor. Dis gelukkig as diegene wat die mooie in ander raak sien, nie te vergeefs daarna in hulle eie lewens soek nie. Dis goed as 'n mens kan dank vir die nag wat verby is en nie slegs dat die verby is nie en nie dat die nag net verby is. Sê God dankie vir daai nagwaak. Dis goed as 'n mens maklik vriende maak, mits jy nie ewe maklik vyande maak. 'n Mens het dikwels baie vriende totdat nood die aftreksom gemaak het. Amen. Halleluja. Dankie Vader vir die dag wat U vir ons gegee het. Ons wil U loof en prys. Ons wil U loof en prys. Dankie vir U goedheid. Dankie vir U genade. Vader, ons bid Heilige Gees dat U ons gaan lei vanoggend in gees en in waarheid. Ons lê onsself neer, gees, siel en liggaam, en ons pleit die bloed van Jesus oor ons. En ek wil U loof en prys vanoggend. Rasi borobotu. So. Risi donda. Halleluja, prys Hom. Dorobotu, die doroba. Is jou voertuig reg? Hoeveel het jy nodig? Nee, sê. Manne, kom ons, Davie staan net hier. Kom ons bid net vir sy voertuig. Ons kan nie toelaat dat hy Vader se werk doen en groot vlei toe ry op en af en sy voertuig is nie reg. So Vader, ons kom in die naam van Jesus dat U het reeds vir Davie voorsien met sy voertuig. U het reeds elke behoefte voorsien. Voertuig gaan reggemaak word dat die koninkrykswerk in aksie moet kom.
Ons stuur hom uit. Dankie, jy het hom geroep as 'n eindtyd evangelis om my gevangenes vry te maak. To set the captives free. Like in Isaiah 61, to set the captives free. Vader, ons bid dat U elke behoefte van hom sal voorsien. Dankie vir sy jare getrouheid, gehoorsaamheid. Risito roboto sitara. Risito robot. U het hom as 'n priester geroep. U het hom as 'n priester geroep. Dawie staan hier. Risito riboto. Lord. Waarin kom help my hier? Just stand there, Dawie. Ons wil hom net hierdie kleed aantrek vanoggend, dat hy net in 'n oorwinning, dankie. Die manne gaan roep, gaan hulle beklee. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you. Daai rou kan maak hom vas. Rasita rou. Genoeg wat die vyand gesteel het. Ons vat dis is priesthood. Ons vat autoriteit. Ons vat autoriteit en ons kom salf hom as 'n priester in die orde van Melchisedek. Thank you, Jesus. You've given us a legal right to be priests, kings and priests into your kingdom. Dankie Vader dat U lig deur hom gaan skyn, soos wat hy in daai duisternis inbeweeg. Laat U Dawie se hart sien, U ken hom vir jare. Maar ons bid Vader in die naam van Jesus, Heilige Gees, laat U hom gaan bekragtig by Grootvlei onder die gevangenis. En dankie dat die saad van die woord op manne se harte gaan val. En as daar een Frans de twee tot bekering gekom het, gaan daar 'n tweede en 'n derde. En as haar eerste bende lid tot bekering gekom het, dan gaan daar 'n tweede, 'n derde. Vader, ek bid soos wat hy ingaan, laat hy soos Paulus en Silas, laat die tronkfondasies gaan geskit word. Laat hulle die priesterlike ampt sien, laat die magte van duisternis weet. Hier stap 'n priester in vandag, en laat hy priesterskap kan begin uitleef daar, en laat daar 'n verandering in Grootvlei gaan wees. Dankie dat ons weet, as hulle gaan begin uitroep, en herlewing in die donkerste plek in Suid-Afrika, in Grootvlei gevangenis, waar hulle U naam gaan begin uitroep daarso, en gaan uitroep. En dankie dat ons weet, dat hulle dwelms, en hulle wapens, en hulle messe, en alles gaan begin neerlê, en laat hulle die tweesnydende swaard, die woord van Jesus Christus, gaan optel, en dat dit gaan verkondig word. Vader, ek bid, dat U sy lippe sal salf, laat U in die woorde van sy mond, die tweesnydende swaard sit, en daar wat hy inkom, laat hy in die autoriteit gaan beweeg, en laat hy kom getuig, die verandering wat plaasgevind het, en ons loof en ons prys U, in die naam van Yeshua. Thank you, Lord. Halleluja. Amen. Amen. Manne, ek het vir Werner gevra om vir ons getuienis te deel, en ek het al lank begin praat en deel oor priesterskap. Maar daar is 'n seisoen wat ons al moes inbeweeg het, maar dit raak so sterk wat die Heilige Gees op ons harte druk, hoe om in priesterskap in te stap en in te beweeg, en wat se autoriteit lê daar, en wat gebeur daar, en hoe getrou is God daarin. So Werner, my boetie, kom gerus. Yes, ek en Werner, ons ken mekaar seker al amper ook 30 jaar, ja, en saam kinders gesien groot word, en ja, hy's baie kosbaar, saam met Israel, baie lief vir hom, en ja, dis net Vader se genade en se liefde. So Andrei het nou vanoggend gesê ook hier, dankie vir hierdie dag, Here, dankie vir hierdie dag wat U vir ons gee, en die feit dat ons kon opstaan, die dag kan beleef.
Nou, het nogal 'n baie spesiale ding hierdie week gebeur. Ek dink dis teen een van die grootste goed wat in my lewe nog gebeur het. Van net God se getrouheid en hoe hy daar is vir ons elke dag en hoe hy daar wil wees en hoe hy 'n saak met ons lewens het en dat ons nie net soos 'n blaartjie aan 'n boom is wat afval in die wind waai om so en toe. Vandag is ek hier en môre is ek daar en so in ons gemeente, in ons kerk is daar 'n baie sterk profetiese bediening. So ons dominee of pastoor het regtig die Here vertrou dat hy inspreek in die gemeente se lewe en hulle is geweldig ook op sending en evangelisasie ingestel en hulle het mense reg oor die wêreld in gemeentes in die lande waar hulle in Rusland en in die Oekraïne, hierbo in Afrika, in Europa, in plekke soos Armenië wat daar vroeër ook eintlik maar 'n genocide was. Die Armeniese volk wat daai jare ook omtrent totaal uitgewis het, daar het net so 'n bietjie oorgebly. Hoe daai volkie weer opgestaan het. Daar's ook miljoene van hulle deur een of ander malkoning doodgemaak. So daar's mense, daar's jong ouetjies en meisies wat in daai lande werk en wat kerke plant en die hele tyd besig is. En so kom hy eendag tot die bewuswording dat die Here hom uitdaag en vir hom sê, maar as jy dan sê ek is met julle, ek wil elke dag saam met julle loop en wandel en leef. Hoekom maak jy dit nie prakties die waarheid in jou lewe nie? En hy het lank met die ding geloop en die amper die strategie by die Here gekry van wat presies is dit. En toe kom hierdie beginsel van wat hy noem dagwoorde. Toe kom dit na vore en die Here daag hom uit en sê dokumenteer dit, maak dit 'n strategie en vat dit in jou gemeente en vat dit in die wêreld in. Dat mense besef ek die Here wil elke dag saam met jou wandel en ek wil jou lewe wees elke dag. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Nou as jy dit sê, hoe is ek elke dag julle lewe? En toe het hy begin om 'n hele dokument saam te stel en hy het dit in so 'n boekie het hy 56 weke. Maandag, Dinsdag, Woensdag tot Sondag is in hierdie boekie geprint. So daar's so 'n plekkie by elke dag. Net so 'n stukkie waar jy ietsie kan inskryf. En hy doen dit en hy daag ons toe almal uit om te sê, maar gaan sit iewers voor die Here en kry vir jou 'n dagwoord vir elke dag van die jaar. Gaan skryf wat ook al in jou gedagtes opkom. Gaan sit iewers, vat die Bybel, raak rustig voor die Here en sit net daar. Die weke en die dae het nie datums by nie. So dit sê nie die 1 Januarie, die 2 en die 3 en die 5de nie. Dis net Maandag, Dinsdag. So wanneer ever jy begin, jy sê nou maar die 20ste Januarie, dan begin jy nou daai Maandag. En dan sit jy daar en dan vra jy, Here, wat wil U op daai spesifieke dag, hoe wil U Christus in my lewe wees in daai dag? Wat is U perfekte wil en doel vir my vir daai dag? En dis hoekom dit vir my so mooi was toe Andre nou nog sê, hier het ons 'n nuwe dag. Dit het net so geresoneer in my gees. Dankie vir hierdie dag, Here, die son, die lig is besig om te breek. U wil saam met my wandel in hierdie dag. U het 'n spesifieke plan vir Werner en Johan en Andre en Willie en almal wat hier is vir hierdie dag. Hoe lyk die dag wat u vir Dirk vandag beplan het? Dis nie sommer net weer 'n dag van ons kry hom maar net deur en kom verby en ja, van soms met dankie dat ek nou maar net weer kon leef en kon brood het nie. Ons is dankbaar daarvoor, maar hy wil spesifiek vandag. Hoekom gaan Davey vandag terug Grootvlei toe en sien hy iemand spesifiek? Want dis die afspraak wat die Here vir hom gereël het vir daai dag, vir vandag. En ek dink nie dis vir ons nuut en vreemd nie, maar in elk geval, so het ek oor die jare so klein bietjie begin proe aan hierdie beginsel. En begin goedjies neerskryf en as jy maar baie skepties en gedink, wel, kom ons kyk maar. En meeste van die tyd oor die jare
kon ek nie verstaan wat ek aan neergeskryf het en wat het nou regtig gebeur nie. En ek kan nou vir julle hier van die goed lees wat ek nou vir hierdie jaar van Januarie af geskryf het. Nou staan die goed soos by die 12de Januarie maandag het ek geskryf die Here sal wys, vertrou hom net. Die Woensdag het ek geskryf Hooglied 3 vers 5. Nou wat ek het mos nou nie 'n klou gehad toe ek nou die ding maande voor die tyd of weke voor die tyd gesit en skryf. Hoekom het ek nou gesê Hooglied 5? En dan gaan lees ek die oggend Hooglied 5 en dan sê ek, ja, maar Here, nou baie van die kere maak dit glad nie sin nie en ek lees en daar's nie eintlik iets wat ek kan nie. Maar dan gebeur iets soos wat nou in hierdie week gebeur het. Nou, ek wil net vir julle bemoedig en eintlik so 'n bietjie van sy getuienisse gee, want dit is mind-boggling. Toe hy dit begin doen en hy die Here begin vertrou vir hierdie. Luister, wat is die goed wat hy geskryf het en wat gebeur is net nogal. En hy's baie ernstig as hy hierin praat en skryf dat dit moenie diep en gekompliseerd, dit moet net prakties eenvoudig wees. En hy is seker hy was seker 35, 36 voor hy eers getrou het. Hy het eintlik gesê, ek glo nie ek sal trou nie. Dit lyk vir my nie die Here het my bestem nie. Hy het nooit eintlik verhoudings gehad nie, nooit iets regtig met 'n vrou of 'n meisie uitgewerk nie. En nou sê hy die volgende, een van sy getuienis hier as ek net kry, ek wil nou nie nou half ding is nie. Hy sê, okay, kom ek lees hierdie. Een dag, hy sê, one day, after a long international travel, toe hy gaan bedien het somewhere in die wêreld, hy sê, I had this pain in my leg, toe hy die hele tyd op die vliegtuig voel hy dit en toe hy afklim. Hy sê, I went to the doctor, he sent me to hospital, diagnosed deep vein thrombosis, so ernstige ding, nee. En hy's half verslae, Here, ek gaan om u werk te doen, en nou kom dit, soos Davie se kar nou, Here, hoe verstaan ons dit, en hier sy been, en hy het hierdie vreeslike ding, en het raak het erg, hy gaan hospitaal toe, maar hy's half verslae, Here, ek weet nie nou wat nie. Hy sê, then I remembered, and I looked to see what I wrote 5 months before that day, as an indicator for my daily walk with the Lord on that day, en hy gaan blaai deur sy boekie, en daar staan, rest and enjoy it, and I thought, Lord, enjoy it. Ek bedoel, hoe kan ek hierdie enjoy? And then I realized I could have been rest, it could have been rest in peace. Wees net in vrede, wat ook al gebeur. So I rejoiced. The last part of my word for that day was, allow my hand to move over your body. Hy sê in die oomblik toe hy dit lees, en hy ervaar die Here sê vir hom, my hand is op jou liggaam, nie net op jou lewe nie, ons weet die Here se hand is op ons lewe, maar daar staan, my hand is on your body for this day. Toe kan hy in hy rus ingaan wat hy hier geskryf het, en hy het net totaal en al vrede gekry. Hy sê, God said 5 months ago that today his hand will move over my body. Thank you, Lord, that you come and do what you said. Hy claimed it toe, en hy sê, dankie Here. I say many people prayed for me and laid hands on and this and that. But I didn't even see their hands. I only saw God's hand. The next day I was released from the hospital. No problem, no pain, nothing. Net weg. So dit was vir hom nogal groot. Hier's net 2 ander wat ek graag vir julle wil lees. Okay, so I said, I met this lady 1.5 years ago and sensed that she was my wife. She was to be my wife. Hy het dit net ervaar in sy gees. Hy sê, hallelujah, at last, het daar nou 'n vrou gekom. Hy sê, after prayer, dis nou 'n klompie jare terug, and after prayer and time, I felt to ask her for a relationship in a courtship way. So in 'n mooi, ja. And it would be a specific, on a specific Monday, nearly 2 weeks later, wil hy haar nou vra, kan ons in 'n verhouding gaan. About 3 to 4 days before the Monday, I looked ahead at some of the words and I was amazed seeing that for that Monday, I wrote, nearly 8 months before, I wrote, marry women, get children. Nou vandag is Cornelis getroud met Jeline, dierbare vrou, hulle het 2 pragtige kinders,
wat albei in evangelisasie is reg oor die wêreld. So ja, daar het die Here vir hom uitgekies en hy sê vir my praktiese ding, trou, ja, dis nogal erg. Okay, so hierso is die laaste een nou, dit was vir my ook, 1 month later, I needed to buy a specific vehicle. I always wanted a specific green color, but they only had the strange, actually ugly green. Hoor nou hoe prakties, sommer net met 'n kar in die kleur van 'n kar. Hoekom kan ons nie ons pappa vir so iets eenvoudigs en simpel vra nie? Okay, I wanted a specific strange type of green. Hy sê, I wanted a specific green, but they only had the strange, ugly type of green Volkswagen Polo in Johannesburg. A black one in our city in Bloemfontein and in Kimberley, and another one, ek weet nie wat se kleur nie. So I rather wanted the black one, omdat ek nou nie die groene kan kry nie. For the specific time I would need this vehicle, it would be necessary to make a final decision on a specific Tuesday about what color I wanted. When I looked at what I wrote in my diary and hierdie boekie for that day, for that Tuesday, it was 8 months ago and I wrote, order the green one. Daar staan hy net geskryf, order the green one. Hy het nie besef 8 maande terug hy gaan 'n kar kort en dit nie. Hy skryf order the green one. En hy moet nou hierdie lelike aaklige groen wat hy nie wil hê nie. Okay. I didn't understand why God would want me to have that ugly green car. According to me, but I submitted. 3 days later, when the vehicle came, I understood. It was exactly the green color I always wanted. God knew in the beginning of the year already that they would show me the wrong color card, but that He organized that the right color car will be ready for me. I just had to trust Him and He just surprised me. So, julle, ek dink die beginsel vir my, hoekom ek dit deel, is dat dis so eenvoudig. Dit is in die kleinste goedjies in ons lewe wat ons hom kan vertrou en wat ons met dit. So ek is nie hier om 'n ding te probeer verkoop of bemark nie. Ek het baie van die boekies. Ek sal enige tyd vir julle gee as julle wil dit saambring ander en dit sommer uitdeel, en as julle wil dan begin julle net die Here op 'n klein manier so vertrou. En dit wat dit aan jou geloof en vertroue doen as daar skielik so iets is. Ja, so kom ek sê gou wat gebeur die week wat verby is. Ek kry nou nog hoendervleis as ek dit sê. So julle het nou gesien, Davey het die priesterlike kleed aangetrek vanoggend. So woensdagoggend by die disippelskap, het Andrei dit net gevoel, dit word op sy hart gedruk dat hy met ons manne dieselfde ding doen. Ook simbolies in hierdie priesterskap amp instap deur daai kleed vir ons aan te trek, een vir een. En ek het hier voorgesit en het was glad nie in die ding gewees dat ek gaan nou persoonlik die kleed ook kry vandag nie. Was net vir my mooi om deel te wees daarvan. En ek op 'n stadium sien ek Andrei stap en hy asof hy so dis toe hy klaar vir Kobus onder die kleed gesit het. En hy kyk so vir my, net regtig vir my soos 'n download gelyk, asof hy skielik hoor, luister maar daai man wat hier sit. Okay, ek kom vorentoe, trek die kleed aan, wonderlik, salf en seën en hoendervleis, want eerste keer in my lewe wat ek so prakties, mens lees en hoor en glo baie keer hierdie goed, maar hoe dit so prakties gebeur, en hier staan ek letterlik met 'n priesterlike kleed, en ek kan vir die Here sê, Vader, ek meld aan, ek wil dit wees, ek wil dit doen in die koninkryk en in die huis. In elk geval gaan huis toe, maak koffie of is net so 'n bietjie daar besig en my boekie lê op die tafel en ek dog, hoorie, laat ek net, vir die interessantheid, net gou kyk. Julle, luister hier kom die hoendervleis weer. Hier staan, by woensdagoggend, hier staan, ek neem 'n foto en ek stuur vir ander, hier staan, loop in jou nuwe mantel. Loop in jou nuwe mantel, Maleagi 3. Toe ek nou nog vir ander sê, Maleagi, maar dis die priesterlike boek, het gaan jy spesifiek daar. Julle, 5 maande gelede sit ek onder 'n boom in Windhoek, by ons dogters gaan kuier, en hulle is maar besig, en ek
glip partymal uit om net sanity te behou. En ek gaan sit daar onder die boom met die Bybel en met die Here en ek sit maar net en praat en ek het die boekie by en ek dog, Here, laat ek bietjie skryf en ek skryf. En julle 5 maande gelede skryf ek 'n klomp goed en dis nie altyd moontlik om vir die hele jaar te skryf hier, want dit vat nogal lank en ek skryf toe vir 'n paar maande en toe hier by die huis 'n paar weke gelede het ek weer 'n klompie woorde geskryf. Maar daai tyd gelede, hoe het ek geweet wat gebeur Dinsdag die 16 Dinsdag, Woensdag die 17de Junie in Bloemfontein en ja, hoe het ek dit geweet? Daar sit ek en die woord kom by my op, loop in jou nuwe mantel, Maleagi 3. So, ja, dit is net amper lewensveranderend as hierdie goed begin realiteit in jou lewe word. En jy worstel met goed of jy wonder oor 'n ding of jy het 'n vraag of vir dit of vir dat en jy gaan kyk hier en jy sien, ja, hier's goed, kom ek lees net vir die interessantheid van my goed. Hier staan lees en leef, Psalm 23, dis by Maandag die 2 Februarie gewees. Dan is hier, bederf jou vrou, dit was 'n donderdag gewees. Ek dink ek het vir haar blomme gevat en sy het nie eens die blomme gesien of iets nie. Maar ek was net gehoorsaam. So julle, ja, dankie André vir die geleentheid. Ek wil net vir julle regtig vra, daag julle self uit met dit. En dit forceer jou om te gaan sit voor die Here, tyd met hom te maak. En om net op sy woord te vat en sien hoe wil hy prakties in jou lewe, wil hy in elke dag betrokke wees. Halleluja. Ek wil ook net sê, is dinge wat so baie oor 'n tydperk gebeur het ook, met dit wat hy nou sê. Hierdie is nou bietjie iets anderste. Ek het altyd gehoor toe ek tot bekering gekom het, en wat ek die woord begin lees het, wat die woord sê, pas op wat julle spreek, en dit wat julle vra, sal julle kry, en al is dit reg of verkeerd, as ons vra, sal ons dit kry, ek glo dit. Ek het in Johannesburg het ek julle net ook van getuienisse vertel. In Johannesburg het ek Allerins, ek weet nie of julle Allerins ken nie, is 'n meubelwinkel, en ek het gewerk vir Union Liquid Air. Ek het gaslyne ingesit in die Kaap, hulle het my altyd op en af gevlieg, maar in elk geval ek het toe vir hulle 7 maande gewerk. Toe gaan die kontrak klaar, maar ek het nie geweet die kontrak gaan klaar wees. Hulle gaan nie meer verder aan met dit nie. Hulle het dit oorgegee vir Afrox. En hulle het my toe geretrench. En ek het gebid, ek het gesê, Here, ek het nou my hart vir U gegee, ek het al hierdie goed gekoop, ek het al my gelde op daai furniture gaan sit. Ek dink dit was R34,000. En ek sê, ek weet nou nie wat om te doen nie, en ek is toe net kort getroud gewees daai tyd. En ek praat met die Here, en ek bid daaroor, en ons bid daaroor. En ek gaan toe Allerins toe, en ek sê vir hulle, ek weet nou nie wat om te doen nie, ek het al hierdie gelde betaal, ek weet, dis nie hulle probleem seker ook nou nie. Maar ja, dis 'n jammerte, ek verloor nou seker alles. En 'n ander vrou kom ingeloop, sy werk nie daar nie, maar sy het ook 'n soort gelyke ding gehad. En sy sê vir my, nee, sy sê, eers het die werksman gesê, die een wat my boekwerke en goed gedoen het. Toe sê hy, wel, hulle kan niks aan doen nie. So in 'n ander woorde, hy wil nou iets gedoen het omtrent dit. Ek weet nie of hulle die mense vang so of wat nie, maar toe kom 'n vrou net verbygeloop. En ek ken haar, en sy sê vir my, nee, hier's nie sulke dinge nie. Sy sê, waar is jou papiere? Ek vat vir haar my papiere. En sy sê vir my, kom hier, en ons gaan na die managers toe in die binnekant. En sy draai die papier om, sy sê vir hulle, die man is geretrench. En wat gaan julle nou doen omtrent dit?
Maar toe weet sy die hele tyd wat gaan gebeur. En die manager sê nee, hy is geretrench, sê ja. Hy sê nee, jy gaan niks verloor nie. Ek dacht, jy nou, wat nou? En hy sê vir my, hy lees vir my af, toe sit ding as jy as jy geretrench word, dan onmiddellik is alles betaal. Toe kry ek hy hele 34,000 rand verniet. En ook 'n keer in Makrums het ek klomp klere gekoop. En ek het die maand betaal, en die volgende maand toe ek weer wil gaan betaal. Ek dink ek het dit 2 maande gehad. Ook 'n paar R100 klere gewees, en dieselfde gewees, maar nie met daai papier nie. Ek het gaan om weer te betaal, en toe ek wil betaal, toe sê hulle vir my, maar hier is dan niks van jou nie, hier is geen enige iets nie, jou naam is nie eens nie. Ek sê nie, hoe kan dit wees? En ek wys hulle die kaartjie van Makrums. En hulle kyk aan haar, en hulle kyk, hulle bel rond en gaan te kere, toe bly ek maar net stil, want ek weet toe nie wat aangaan nie. Toe sê hulle vir my, nee meneer, maar hier is niks op die computers nie, ons sê niks van jou nie. En dan het jy seker maar taal betaal of iets. Ek sê, oké, dankie, ek draai net om en ek loop. En tot vandag toe is ek heeltemal vry. Manne, wat ek wil graag met julle deel, en priesterskap gaan oor 'n tyd kom, gaan nie net een oggend wees nie. En elke keer, dan soos vanoggend is daar getuie, of as 'n woord, of iets gebeur, maar die klem wat ek wil lê op priesterskap is die autoriteit waarin jy gaan instap. Jy gaan nie meer dieselfde gesien word nie. Is die autoriteit wat ons in Jesus Christus wil hê. Hy het dit vir ons gegee, en dis hoekom in Openbaring 1 vers 6 lees ons daar, hy sê, and he has made us kings and priests unto God, and the Father unto him to be the glory and dominion forever and ever. So, Vader God wil hê, ons moet in autoriteit loop. Hy wil nie hê, ons moet puppets wees nie. Jy kan nie bekostig om net rondgewaai te word deur die wind in die laaste dae nie. Ons kan dit nie bekostig nie. We have to walk in this priesthood. Dis hoekom, toe ek hier sit vanoggend, het ek net ervaar, bring vir Davie vorentoe een, beklee hom, want hy, iemand wat, een van die karaktertrekke van priesthood is faithfulness. As ons gaan kyk, ek wil net die woord kry, 1 Korintiërs 4, dan roep hy ons, let a man so account of us as ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Nou ons moet die geheimenisse van God kan bestuur. Nou dit klink, ons is nog nie eers by Bybelskool 101 nie, maar die woord sê ons moet die mysterie, die geheimenisse van God, moet ons kan bestuur. Nou as jy dit nie glo nie, dan gaan jy nie daarin stap nie. En vir baie lank bid ons dit, en dan sê hy, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. So ek sê baie keer, daar's 'n verskil tussen gehoorsaam en getrou. Iemand kan gehoorsaam wees om in iemand se lewe te saai. En dan saai jy, en in die oomblik as dit met jou moeilik gaan, dan onttrek jy jou saad. Maar getrouheid beteken, jy saai in iemand se lewe ongeag of jy goeie en slegte tye gaan hê. Getrouheid, en die Heilige Gees het my geleer, en ek wil net iets oor saad sê, ek het begin met R100 'n maand, in 1996, en gister toe sien ek my foon lui, toe sit Sonja
'n man het my kom sien in 1996 van Petra College met R100. En gister toe bel sy my, maar ek het net nie geantwoord nie en ek luister na die boodskap. Toe sê sy net vir my dankie vir die jare wat ek gesaai het. Dit gaan nie oor hoeveel ek gesaai het nie, maar dit gaan oor om vir 30 jaar R100 te saai. En al hoekom ek dit sê, is om julle te bemoedig, want dis waaroor priesterskap gaan, is om aan te hou om dieselfde ding goed te doen. Jy kan geroep word in getrouheid en jy kan 'n deurwag wees hierso. En dis getrouheid in 'n deurwag is baie meer om in God se guns te wees as iemand wat dink hy het iets geword en hy's iets in die koninkryk van God, maar hy's nie getrou in wat hy bevind word nie. So net om te begin om vir julle te sê, konings en priesters, en iets gebeur in dit, ons kan Openbaring 1:5-1:6 sê dit, en dan Openbaring 1:10 herhaal hy dit, rondom die troon, and he has made us unto God, kings and priests, and we shall reign on the earth. Ons sal kom heers oor die aarde. Jy sien, almal wat Jesus aangeneem het, en tot wedergeboorte gekom het, is nie noodwendig priesters nie. Jy word nie net 'n priester, jy stap daarin met gehoorsaamheid. En party vat 30 jaar om daarin te stap, party kan 'n jaar vat om daarin te stap, maar in die gees is daar nie tyd nie. There is no time in the spirit. There is no limitation in the spirit. En as jy priesterskap verstaan, en miskien is dit vir jou nog nie 'n begrip wat jy verstaan nie, maar ons gaan dit oopbreek in die tyd wat kom, en is belangrik om deel te wees, dan wil ek vir jou sê, dan beweeg ons in die bonatuurlike. So, in dit wil ek vir julle iets wys. Ek het hierdie week, verlede week, kom ek wys net eers, kom ek gaan net eers die foto daan. So ons is geroep, en God het ons geskape, liggaam, siel en gees. Dis hoe ons lyk. As jy kyk na body, dan sien jy dis hoe jy lyk. En as jy kyk na die geesmens, dan lyk jou geesmens soos wat jy in die fisiese lyk, maar hy het net 'n ander glans of 'n ander skynsel wat jy moet afgee. So in dit doen ons Woensdae, soos wat Werner sê, doen ons 'n disippelskap. En een van die boetas wat in die disippelskap is, hy is pastoor by Divine Kobus Tron. Hy het 'n ouetjie gementor, as ek sê ouetjie, maar dis eintlik 'n man wat nou in sy 30's is. En hy het vir hom gaan bid in 'n rehab, wat 'n getuie op sy eie was. En hierdie ou was verslaaf in dwelms en drank, en ek sal hom een oggend vra om vir ons te kom getuig. En in 'n oomblik het Kobus het ingestap en vir hom gevra, jongman, wat maak jy hier? Ek moet net vir julle die getuie 'n fondasie lê van waartoe ek op pad is. En hy het vir Pieter Viljoen gebid en vir hom gevra, wat maak jy hier? Hy het in 'n rehab gelê, soos Bloemkeer, hy het so 'n plek gelê. En die ou het nie belang gestel om amper na hom te luister nie, maar 'n lang storie kort te maak, en Kobus het gekom en vir hom gevra, kan ek vir hom bid? In 'n oomblik het die vuur van die Heilige Gees, hy sê self, die oomblik toe hy vir my bid, het ek gevoel ek begin brand in my binneste. My hele liggaam het begin brand. Hy sê, en ek kon dit nie verklaar nie. Hy sê, en hy het op die bed geleg, van die bed af geklim of geval, op sy knieë. Hy sê, en in die volgende oomblik, toe die Heilige Gees op hom kom, en binne in hom kom, en manifesteer die werking van die Heilige Gees. Hy sê, in daai oomblik, toe voel het of alles van hom afval, en hy 'n nuwe mens is. En hy het opgestaan, hy het sy klere in 'n tas gepak. Nou jy weet, jy kan jou nie self ontslaan uit 'n plek uit nie. Hy het al sy klere ingepak, hy het uitgestap, en tot vandag toe het hy nog nooit weer
'n begeerte vir dwelms of vir drank gehad. Nog nooit weer nie. Set free in a moment. En hy is by ons, sy volgende miracle het gebeur, 'n skoot het afgegaan, sy ouetjie van 8 jaar oud op die plaas wou skiet, miskien het julle al die getuienis gesien, en hy het 'n hempie aangehad, en die pa hardloop, Pieter hardloop in, toe hy hom sien, toe sy oë groot, toe staan sy seun voor hom. 'n week daarna, toe wys sy vrou vir hom, het hy hierdie hempie aangehad, en sy vra toe, het hy hierdie, sy sê ja, hy sê ja. Hy kyk, en sy sê maar, kyk, hier staan 'n koel wat vassit in die hemp. Dus die geweer, die 308 wat hy mee vasgeskiet het en teruggeslaan het, sy koel, is plat gedruk in sy motorfiets hempie, soos 'n t-shirt, plat gedruk, maar hy het nie deurgekom eers nie. Asof 'n engel net sy hand, soos daai gees, sy hand kom insit het daar en kom keer het. Nou is Pieter hierso by ons en hy boer buite op 'n plaas. En hy het die plaas, nou wil ek vir julle vertel van priesterskap, waar ons begin inbeweeg en ons begin het bedien. Maar in priesterskap moet ons in die bonatuurlike glo. In elk geval, as jy in 'n gelowige is, moet jy ons lewe moet in die bonatuurlike, in die gees van God glo, in die werking en die manifestasie van die Heilige Gees. Niks is vir hom onmoontlik nie. En ek het vir 10, 15 jaar het ek 'n woord gebring oor appointed time. Nou weet julle wat is appointed time? Is om op die regte plek op die regte tyd te wees. Presies, dis appointed time. So die volgende gebeur, hy kom na my toe en hy vra vir my of ek vir hom sal gaan bid, of hy sê vir my, sal ek en oom Kobus vir hom op sy plaas gaan bid. Hy het 'n plaas gekoop 'n paar jaar terug. Hy het 'n bedrag in sy kop gehad op 'n veiling, en hy het nie kontant gehad nie, hy het nie geld gehad nie. Hy het sy plaas verloor in Hoopstad, maar daar moes op die veiling wat hulle in Hoopstad op die plaas gehad het, tyd terug, was daar nog 'n opbrengs van daai geld wat oorgebly het, wat die boer moes betaal, maar hy het nie die geld gehad nie. Toe vertrou hy net, maar hy was op daai stadium, was hy nie gelowig gewees nie. Hy gaan veiling toe, hy hoor 'n bedrag, en op die presiese bedrag, op die veiling, hy het een keer sy hand opgesteek, en die tweede keer toe hy sy hand opsteek, toe slaan hulle die bod op hom toe, op 10,5 miljoen rand, op 'n besproeiingsplaas, 30 kilos op die Bultfonteinpad, en hy sê vir my, die plaas se water, wat hy het in 'n boorgat, is 170,000 liter 'n uur. Nou, hy sê, boormanne het nog nooit gehoor van daai hoeveelheid water nie, want daar is 'n onderaardse fontein. Nou het hy 120 hektaar in besproeiing, en hy vra ons, kan ons kom bid op die plaas? In die oomblik toe hy sê, kan ons kom bid op die plaas, toe hoor ek die Heilige Gees sê vir my, in 'n oomblik sê die Heilige Gees vir my, vra vir hom, wat is die plaas se naam? Hy sê, sal oomblik kom bid op die plaas. Ek sê, wat is die plaas se naam? Hy antwoord my met die volgende, baie mense het al gesê ek moet die naam verander. So hy sê nie vir my wat nie, hy sê vir my, baie mense sê, ek moet die plaas se naam verander. En hy bly so rukkie stil, hy sê vir my, die plaas se naam is Donkerhoek. Ek sê nie, is reg, ons sal gaan bid, maar definitief die naam gaan verander. 2 weke later, ons sal eers 'n afspraak gehad het, 2 weke later, verlede Vrydagoggend, en ons begin met priesterskap, en ons het hierdie priesterlike kleed en goed kry, ons begin met priesterskap, ons begin het daar bedien. Vrydagoggend na die manne, na die deernag, wat ons die aand, gaan ek kry vir Kobus Tron, ons gery 9 uur die oggend, ry ons uit, na Pieter se plaas toe. Toe ons gaan sit, hy het so sitkamertjie daar, en hy het koffie reg, en hy het die vuur aangesteek daar, hy sê, ek moet net vir julle sê, ek het die week deur my leers gegaan, en ek het op die veiling katalogus afgekom.
Hy sê, en ek was blown away gewees. Hy onthou Vrydag was die 12de Junie. En hy haal die veilingkatalogus uit en ek sê vir hom, kom ons neem 'n foto. Ons daag by hom op, die veiling was Woensdag 12 Junie 2019. Ons daag op 12 Junie 2026, op die dag 7 jaar na die veiling. Nou julle sien die veiling het 11 uur begin. Ons is 10:10, ons sit ons daar en ons gaan na die hek toe waar dit alles plaasgevind het. En ons is 11:15 by die hek, Donkerhoek. En ons haal die naam af en ons salf die grond en ons bid by die grond 11 uur op die dag, op die uur 7 jaar nadat hy die veiling die bot op die plaas toegeslaan is. Hy het my gisteraand 'n foto gestuur. Ons kyk na die titelakte en die goed, die ander deel van die plaas, die groot deel van die plaas, sy naam is Harrogate. En ek gaan lees in dit en ek hoor net Narrowgate. En hy het gister vir my 'n foto met die logo gestuur met Matteus, ek dink is Matteus 7:14, wat praat van, om net vir julle te wys waantoe, en as dit met Pieter gebeur, kan dit met enige een van ons ook gebeur. Dit is hoekom, hy sê, because small is the gates, and narrow is, and difficult to travel, narrow is the way, which leadeth unto life, and there is be a few that will find it. So hierdie wat dit, ek sien dit wat besig is om te gebeur. Jy kan nie 'n plaas, en terwyl ons daar bid, hoor ek Kingdom Partnership, Koninkryks Vennote. Jy sien, ons het te lank op 'n eiland van onsself geleef. En dis hoekom toe ek vir Davie sien vanoggend, en ek het nie beplan om hom te roep nie, ek het nie beplan nie, maar as ek hier staan en die Heilige Gees download en hy sê vir my, roep hom vorentoe en vra vir hom van sy motor voor die manne, en hierdie wat dit is, laat die evangelie moet in die agterste speen trek die heeltyd en kort kom, omdat ons verstaan nie koninkryks taal en koninkryks evangelie nie, maar om 'n koninkrykspartner te wees, is my vraag, as Davie jou seun is, of hy is jou broer, en jou broer het 'n voertuigprobleem, wie gaan nie iets doen om hom te help nie? Ons doen dit dan vir ons familie en ons broers in die natuurlike. Hoeveel te meer moet ons dit nie vir ons broers in die geestelike doen nie? Want ons almal het dieselfde pa. En ons kom, en die Heilige Gees sê, bring hom vorentoe, praat oor die behoefte, want terwyl ons op die plaas was, het Kobus Viljoen, Pieter Viljoen, het 500 granaatbome geplant. Hy bel my Saterdagoggend, 500 granaatbome. Hy het vir my 2 sakke gegee, ek dink ek het 20 liter uitgepars en het gevries. Ek kan nie vir julle vertel hoe lyk die granaatbome, en toe hy op hy plaas kom was daar niks. Hy het vir my foto's gestuur, hoe lyk dit met die besproeiing, en hoe lyk die water. Hy het nou 60 hektaar onder besproeiing gesit. Maar terwyl ek hierdie week, terwyl ons bid te mediteer, manne, en dit is wat ek, vanoggend wil ek, eerder dit wat nou gebeur, wat ons in bid hierso, wil ons dit eerder prakties doen. Hoe die koninkryk en hoe priesterskap en priesthood werk, en want die woord sê, ons is konings en priesters. In die ou verbond was hulle priesters, en jy het konings gehad, maar voor dit was Abraham, het hy vir Melchisedek gegee, 'n 10% van die opbrengs,
En dan praat hy van, in Psalm 110, dat Melchisedek is 'n king and a priest. So jy het 'n wettige reg om autoriteit te vat. So in daai plek moet ons weet hoe om hier in te stap. En Pieter Viljoen sê vir my Saterdagoggend, hy wil sommer baie meer granaatbome insit. Maar ek hoor 5000. Hy sê hy dink hy moet 5000 granaatbome. Ek sê Pieter, maar as jy koninkryksvernoot is, gaan ouens, daar gaan ouens, hier sakemanne in hierdie dorp van ons, manne, daar is mense wat baie geld, wat ons nie weet nie, vir koninkrykswerk gee. Baie en koninkrykswerk doen. Daar's ouens wat motors weggee, daar's ouens wat werk doen, maar wat agter die skerms is. En Vader wil hê ons moet daarin begin inbeweeg. Laat 'n ou gaan kom en sê, maar weet jy wat, hier is soveel geld, koop 100 granaatbome. Want dink net dan, my volgende vraag is, daar's 120 hektaar. Sit in Israel, sit daai water in Israel, in die land van Israel. Hulle sit 120 hektaar in tonnels in. En ek sê vir julle, in 'n jaar se tyd voer hulle uit. Nou wat verhinder ons om in daai geloof te leef, dat daar tonnels op daai plaas kan kom, en daar genoeg is vir die koninkryk en vir mense om te kan uitvoer en dit te kan uitstuur, maar om in daai gehoorsaamheid te stap. Al wat dit verhinder, is ons geloof. Al wat dit verhinder. Al wat verhinder wat jy nie ontvang daarvoor, is jou ongehoorsaamheid en ongeloof. As jy vanoggend hier sit en jy is werkloos, as jy op Jesus Christus vertrou vir werk, gaan hy dit vir jou gee. As jy op hom vertrou vir finansies en jy sit net, gaan niks gebeur nie. Maar as jy op hom vertrou en jy is in bediening, gaan hy die sluise vir ons oopmaak. Maleagi sê die sluise is daar om oopgemaak te word. So in dit wil ek afsluit, want hoekom ek sê ek wil afsluit, want die Heilige Gees het vir my op my hart vanoggend ook gelei om die volgende te doen. Ek wil hê ons moet almal opstaan. In die toekoms, julle weet Israel het gisteraand, hy het 12 uur ingekom, en ons het tot, dink is 2:30, was ons op en af, en daar's gebede wat gebid is, dan weet ek, die oomblik is hy daai gebed bid nou, dan skuif dit. Daar's gebede wat hy oor korrupsie van Suid-Afrika gebid het in die oggenduur, wat ek gevoel het, en dis die beste tyd om in te staan, is in die oggenduur. Ek is bly jy staan hier, want ek wil jou juis hier. Ek het 3 uur ingekom, en die tweede laaste skrif wat ek gekry het, was Lukas 13, ek lees vir julle hier, van vers 24. Strive to enter through the narrow gate, for many, I say to you, will seek to enter and will not be able. Nou, voordat ek kom lees, dan notuleer ek die skrif wat ek kry, om te kom lees, en dan kom lees ek dit, en hier is nou een van dit, en toe ek Openbaring 5 lees, kom Willie, en toe sê hy vir my, maar hy het al Openbaring 5 gelees, hoekom lees ek hom weer? So, ek dink net, die Here gee vir ons baie keer bevestiging, en toe ek nou die woord kry van Andrei, toe was dit nou net vir my, hierdie woord het nie verniet gekom nie. Staan net hierso. So, vanoggend voor het Bouwer nog gelees het, voor niks gebeur het nie. Toe weet ek, Bouwer moet hier staan vanoggend. En terwyl hy nou die skrif lees, hoor ek die volgende. That you are standing in the narrow gate this morning.
Jy sien, om hierdie kleed aan te trek, is wanneer jy ja sê vir Jesus, om deur die noupoort te gaan. Jy kan hom aantrekbaar en dan ons hom salf. Ons weet dat, julle weet dat Bouwer, kan het seker vir hulle sê, hy doen baie forensies en renosters en hy's baie wildplaas en boere en orals. En die werk wat hy doen is nie jy deel lucky packets uit nie. Dis gevaarlike werk in plekke waar hy inbeweeg. En sonder die beskerming en sonder die lig en die krag van die Heilige Gees kan hy nie daar instap nie. En 2 weke terug, al wat hy doen, Bouwer kom in, maar dit is so kragtig. Hy kom in 3:00 die oggend, hy kom lees die woord. En net om die woord te lees, die volgende dag, toe word een van die grootste misdadigers in die Kruger Wildtuin is doodgeskiet, wat in syndikaate betrokke is. Bouwer het nie gebid, so en so moet nou doodgeskiet. Hy het net ingestap in die oggenduur, en hy het legal right gevat om die woord te lees, en in daai het Jesus kom, hy sê, ek sal jou vyande om jou verslaan. Jy hoef niks te doen nie, ek sal hulle verslaan. So Vader, ek wil kom vanoggend in die naam van Jesus. Ek wil net my Boeta kom salf as 'n priester, want U is ons hoëpriester. Daar's niemand soos Jesus nie. Hy alleen is die hoëpriester. Maar U het ons geroep om konings en priesters op die aarde te wees, en dankie net vir hierdie kleed wat U vanoggend nou oor hom geplaas het. En laat die magte en die owerhede, as hulle na hom gaan kyk, dat hulle die kleed gaan raak sien. Soos wat ons daai liggaam raak sien in die gees, maar laat sy liggaam gaan so 'n glans skyn. Laat selfs die persone wat in duisternis is met die renosters. Vader, ek bid, laat U vir hom kennis, wysheid en insig gaan gee, en laat hy op die regte plek, op die regte tyd gaan inbeweeg. Appointed time, soos hierdie appointed time wat Pieter Viljoen op sy plaas gehad het, kom spreek ons soos wat hy onder hierdie plumline staan vanoggend, Lord, that you will put him in your appointed time, in this season that you have called him. We want to give you all the praise and all the glory, and we want to seal this off, and we want to anoint him as a priest in the kingdom of Melchizedek, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Amen and amen. Manne, julle moet net weet dat dit wat hier gebeur, is nie beter as 'n ander een nie. Maar ons beweeg slegs soos die Heilige Gees, en daar's baie manne wat nog die kleed moet ontvang in die tyd wat kom. Maar weet net een ding wat belangrik is. The Lord want to establish a kingdom of priests, 'n koninkryk van priesters in hierdie stad van Bloemfontein. Hy wil priesters kom oprig, dat ons na daai vlak toe gaan, dat ons in die gaping kan staan, en sodat ons kan administreer wat moet gebeur. Want as die donker kant kan kom, die aanklaer kom, en hulle is met witchcraft besig, en hulle word bevoordeel, het die tyd gekom dat die koninkryk van God kan uitvoer waarvoor hy ons geroep het om te doen op aarde. To take dominion over the earth in your own house, in your own situation and people around you. Dit is waarvan koninkryk administrasie waaroor dit presies gaan. En ons gaan in die tyd wat kom, gaan ons meer daaroor praat. So, ek wil net vanoggend kom afseël, en ek wil net vir Jesus al die prys, al die lof kom gee. En wat ek net ervaar, hierdie sou nie gebeur het, as ons nie in die middernag, as ons nie manne het wat in die nagtelike ure wat inkom nie. Want in dit het hy vir ons in 'n dieper plek ingevat en vir ons kom wys,
The season is already overdue, but you have to step now into this priesthood authority as a king and a priest in the order of Melchizedek to come and do my will in the city of Bloemfontein and in South Africa. So Bloemfontein is nie verniet die geboortestaat van baie geboortes nie. Dis hoekom het hier geboorte gekry. So Lord, Father, in the mighty name of Jesus, we want to come and seal off this morning, and we want to take up an offering this morning. So julle kan nie die offermandjies, Jan, julle kan hom kom vat. Het hom klaar gevat. And we want to bring this offering before you. We want to wave it. Jy weet dat die Lewiete het die offer gevat as hulle gesaai het. As jy nie het en jy dit gaan nie oor die hoeveelheid nie, dit gaan oor jou hart. Alles wat jy doen, doen jy met jou hart. Daar's mense wat miljoene het wat nie 10 kan gee nie, dan is daar die wat niks het nie wat alles gee. It's all about your heart. All about your heart. En niemand kan God flous. Niemand kan hom flous nie. Hy ken alles, begin van die einde. So jy kan daai offermandjie na wyfels om en dan gaan ons die priesterlike seën, the priestly blessing. Now the priestly blessing. Manne, weet julle hoe lank bid ons hierdie priesterlike seën? Hoeveel jaar? Nou gaan dit eerste keer begin sin maak. Want daar's autoriteit in om die seën te ontvang en dit uit te spreek. En as jy dit mis, dan mis jy dit. Maar die wat hier staan, wat sê ek wil dit hê, hulle gaan dit ontvang. So Lord, we want to come and wave this offering before your throne of mercy and grace. We bring it as a wave offering before you. Father, we pray over the seed there. We bless the people that sow in this offering basket in the mighty name of Jesus Christ. And I want to release your priestly blessing over the men this morning. Yevarecha Adonai Vishmerecha. Yaer Adonai Panavelecha Viuchaneka. Yesa Adonai Panavelecha Yevashim Lecha Shalom. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you, be gracious to you. The Lord lift up his countenance to you and give you his shalom. Amen. Amen. Hallelujah. Manne, dankie. Dankie Jesus. U dra ons elke dag, elke oomblik.